Welkom terug, oordenking tyd. Ons is nog steeds bezig met die Heilige Gees en as jy vandag vir die eerste keer ingeskakel het, by ons welkom. En ons hoop jy kan hierdie reis volhou met ons en is so lekker om saam te kan leer en saam nuwe dinge te ontdek en dit wat God aan ons openbaar. Ons is bezig met die Heilige Gees en ons lees saam uit Handelinge 5 vers 31. God het hom verhoog tot leier en verlosser in die regeerspositie reg langs hom. Hy het dit gedoen om Israel tot inkeer te bring sodat hulle vergifnis van sonde kan ontvang. Ons is getuies hiervan, ons en die Heilige Gees wat God gegee het aan die wat aan hom gehoorsaam is. Een wonderlijke eigenskap van die Heilige Gees is dat hy ons oortuig. En hierdie tekstvers kom oortuig God en die Heilige Gees ons weer en sê, hoorie, Jesus het werkelijk gekom en hy het gekom sodat jylle verlos kan word, sodat jylle gered kan word. En hy kom met al hierdie oortuiging dat daar net een God is, net een Jesus is wat hierdie kon doen en gedoen het. En ek en jy moet op hom vertrou. En ek en jy moet oortuig wees daarvan, dat dit wat Jesus kom doen het, is vir ons. Is vir my en jou, sodat ons kan leef. En vandag wil ek jou vra, waarvan is jy oortuig? Is jy oortuig dat Jesus vir jou gesterf het? Is jy oortuig dat die Heilige Gees een raadgever is wat by jou is? Want dis wat raadgevers doen. Wanneer jy nie weet wat kant in die oortuig hulle jou, hoor jy hierdie kant toe, want dis die regte redes, en hier is die redes hoekom het is. En hier kom die Heilige Gees vandag weer in hierdie tekstvers, en het kom sê maar, wees oortuig dat Jesus uit liefde uitgekom het om vir jou en my te sterf en nou is die Gees by ons, die Heilige Gees by ons en hy wil ons help om met oortuiging te gaan getuig oor dit wat Jesus vir ons gedoen het. So as jy miskien vandag miskien gevoel het, jy is nog nie heeltemal oortuig nie, Jesus is nog nie heeltemal nummer 1 in jou leven nie, want hy moet wees en jy moet oortuig wees daarvan. Vra die Heilige Gees om hom weer nummer 1 in jou leven te maak. Kom ons bid saam hieroor. Hemelse Vader, dankie dat hierdie Heilige Gees vir ons stuur, dat hy ons help om die Koninkryk vir u op hierdie aarde uit te brei, maar dat Jesus nummer 1 is in ons leven. En wat dit beteken is ons weer, as geen ander God, as geen ander Jesus wat vir ons kom sterf het, nie net hy, en dat hy weer opgestaan, en dat hy leef, en dat hy aan die rechterhand van u nou sit, dat dit die werkelijkheid is. Dat ons oortuig wees hiervan, en Jesus weer kroon as koning in ons levens, Here, en hierdie drie eenheid aanneem in ons levens. Dankie Heilige Gees, dat u ons vandag weer kom, hierop kom wys en net weer dit vir ons kom uitlig en sê maar maak seker dat Jesus nummer 1 is in jou leven. Ons prys jy en dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Dankie dat jy ingeskakel het, ons gesels môre verder. Tot ziens. Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724.